In die opening van die brief Kolossense wens Paulus die mense van Kolosse sekere geskenke toe. En toe wil ek hierdie feesseisoen die geskenke wat Paulus vir die mense in Kolosse toegewens het, vir ons almal toewens. Met Kersfees net om die draai wil ek die fokus skyf van die materiële wense wat jy soek vir Kersfees na die geestelike wense of geskenke wat ons harte werklik vol vreugde en dankbaarheid sal maak hierdie seisoen. Wat Paulus vir die gelowiges by Kolosse toegewens het is gawes of geskenke wat eintlik ook heel bo op ons Kersfees lysie behoort te wees. En die eerste ding wat Paulus hulle toegewens het, is die gawe van die kennis van die wil van God. En tweede was die geskenk van 'n lewe tot eer van die Here. En die derde geskenk is die gawe van sterkte of krag. En dan nou die laaste geskenk wat Paulus hulle toegewens het in hierdie opening aan die brief vir die Kolossense, is 'n geskenk van 'n blye en 'n dankbare gees. Kolossense 1 vers 12 tot 14 sê, met blydskap moet julle die Vader dank, wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy Seun wat hy lief het. Deur die Seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van ons sondes. Nou daar is 'n Kersboodskap. Dit is nie genoeg om net die uitdagende omstandighede van die lewe te verduur en die uitdagende mense van die lewe te verdra nie. God wil hê dat ons volharding en geduld met 'n blye gees moet kan beoefen. En daarom sluit ons Kersfeeslysie af met die gebed dat ons 'n vreugdevolle en dankbare gees gegee sal word. As jy jou een van daardie antieke weegskale of balanseerskale met die twee panne kan voorstel, wat lank terug gebruik was om goeders mee te weeg, stel jou voor dat jy al die goeie en al die slegte van hierdie lewe in die een pan plaas en sien hoe die gewig van dit die skaal laat kantel. Maar stel jou voor dat jy dan al die goeie en die heerlikheid en die majesteit wat ons in die koninkryk van God gaan beerwe, in die ander kant van die skaal plaas, en kyk hoe kantel die skaal radikaal na hierdie kant toe. Daarom word ons daaraan herinner, om nie moed te verloor of moeg te word nie. So rig jou oë op na bo, na wat nog nie gesien word nie, want die moeilikhede, die vervolging, die worry, die stres, die onregverdighede wat ons in hierdie lewe ervaar, se gewig, kan nie eers begin om opgeweeg te word teen die goeie en die heerlikheid en die majesteit wat vir ons wag by die Vaderhuis nie. Ons geloof nooi ons uit om verder te kyk as die omstandighede van hierdie lewe. Maar ek glo ook dat hierdie vreugdevolle en dankbaarheid wat waarvan gepraat word in hierdie teks, nie net 'n vreugde is oor een of ander toekomstige erfenis wat vir ons wag nie. Maar ek dink die vrolikheid en die dankbare gees wat Paulus die mense van Kolosse toewens en deur die teks vir ons ook, is 'n tipe dankbaarheid en 'n tipe vreugde in die hier en nou. Ons almal lewe tog in die regte wêreld. Sommige van ons se wêrelde is dalk 'n bietjie meer werklik as ander, maar ons lewe werklike lewens. Ons almal het probleme en ons almal het dinge waaroor ons dankbaar kan wees. Ons almal het day-ins en day-outs. En in die sielkunde het ons geleer van 'n eksperiment oor die rol van dankbaarheid in ons emosionele en fisiese welstand. Hulle het 3 groepe vrywilligers geneem en hulle gevra om vir 'n tydperk op een van 3 dinge te fokus. Die eerste groep is gevra om te fokus op alles wat verkeerd loop, alles wat verkeerd gaan in hulle lewens. En die tweede groep moes fokus op situasies waaroor hulle dankbaar is in hulle lewens, waarvoor hulle dankbaar kan wees. En die derde groep het net tred gehou met hulle daaglikse goed soos die inkopies wat hulle doen en die werk wat hulle doen ensovoorts. En al drie groepe het normaal of gewoon aangegaan, maar net die groep wat 'n punt daarvan gemaak het om op die dankbare goeders te fokus, het in hulle lewens ook positiewe resultate gesien. Hulle was meer aktief, hulle het meer energie gehad, hulle het meer hoop en 'n hoopvolle uitkyk op die toekoms gehad. Hulle het eenvoudig net 'n hoër lewensgehalte geniet. En God wil hê dat ons 'n gees van vreugde en dankbaarheid moet kweek en koester. Die persoon wat 'n vrolike of 'n positiewe uitkyk op die lewe het, wat hulle seëning stel en redes soek om dankbaar te wees, sal daardie redes vind en 'n lewe kan leef tot eer van die Here. Maak hierdie
Kersfees die geskenke oop van die kennis van Godse wil, die vermoë om 'n lewe te lei wat tot eer van Christus is, die gawe van krag om moeilike dinge te verduur en geduldig te wees met uitdagende mense, en die gawe van 'n blye en 'n dankbare hart. So terwyl jy hierdie Kersfees in hierdie Kersfeesgees is, mag jy die volle kennis van God se wil hê, 'n waardige lewe lei, versterk word sodat jy groot uithou vermoë en geduld kan hê, sodat jy met vreugde die Vader kan dank vir alles wat hy elke dag vir jou doen. Tot 'n volgende keer.